Vandag is Hemelvaart 2022. Jy al ooit gedink wat beteken Hemelvaart vir ons? Daar sekere aspekte van Jesus se lewe wat nogal maklik is om te verstaan wat dit vir ons moet beteken. Die kruis verstaan ons mooi, ons verstaan wat die opstanding van Jesus vir ons beteken, en selfs die uitstorting van die Heilige Gees is nie 'n moeilike konsep om te verstaan nie. Maar die hemelvaart, voel een mens, goed, het moes maar net gebeur het. Het het vir ons rarig betekenis. En ek dink dit doen. Lees saam met my die voorspelling van Jesus' hemelvaart daar in Psalm 68. Duisende hemelse oorlogwaans omring Godse woonplek. Toe u na die gebeure by Sinai u woonplek binnengegaan het, was u hemelse leermag saam met u. U het krygsgevangenes saamgevat om vir almal te wys u het gewen. Almal het geskenke na u toe aangedra. Selfs u vyande het met geskenke laag voor u kom buig toe u in u woonplek ingestap het, Here God. Die hemelvaart wys ons dat Jesus nie net opgestaan het nie. Dis baie meer as dit. Die hemelvaart wys vir ons dat Jesus nie net geheers het omdat hy opgestaan het hier op aarde nie. Die feit dat hy in die hemel is en dat hy opgevaar het na die hemel toe, sê vir ons hy heers oor alles. Hemel en aarde. En dat hy heers oor alles wat hy geskep het. Hy is die koninklike Messias, soos wat die Ou Testament voorspel het. Hy is die een wat nou weer sit aan die regterhand van die Vader, by die troon, in die hemel, saam met sy Vader. Maar vir my en jou, wat beteken dit vir ons? Wel, ek wil hê jy moet saam met my Johannes lees, want Johannes sê ook vir ons wat dit beteken. Johannes 17 vers 22, en ek het die heerlikheid wat u aan my gegee het, ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek dink die hemelvaart is nie net die hemelvaart van Jesus wat opgestaan het na die hemel toe, na God se troon toe nie. Dit is ook eintlik die mensdom se hemelvaart. Want ons het ook, as vol van dit wat Jesus kom doen het, het ons nou daai toegang tot God. Kan ons ook in sy troonkamer instap, kan ons ook in die hemel instap, saam met Jesus Christus. Dis 'n voorreg wat ons nooit voorheen gehad het nie. Die hemelvaart het vir ons 'n baie groot betekenis. Die betekenis is dat ons nou een kan word met Jesus. Soos wat Johannes 17 vir ons so mooi sê, ons deel in die heerlikheid van God. En die heerlikheid van God is 'n baie, baie groot ding. Om te dink in die hemel is daar lewende wesens, engele, mense wat dag en nag voor sy troon buig. Ons deel daarin. Ons deel in die eenwording met Christus. Ons is nou een met God. Deur Jesus se hemelvaart, sê Johannes 17 vir ons, is ons een met God. Die krag wat in Jesus was, is ook in ons. Dit is op enige tyd, op enige plek beskikbaar. Dit is nie meer net hier op 'n sekere tyd op aarde beskikbaar nie. Dit is enige tyd beskikbaar, want hy heers ook van die hemel af. Ons heers saam met Jesus. En watter voorreg het dit nie om saam met hom te heers. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie dat u opgevaar het hemel toe, dat die heerlikheid wat u gehad het, wat u jouself ontneem het om aarde toe te kom, om 'n mens te word, om soos 'n slaaf hier op aarde feitelik te leef, om later selfs te sterf, dat u ook weer, as vol van hierdie pad wat u gestap het deur die kruis, weer die heerlikheid en die troon kon bestyg het. Deur daai vernedering het daar verhoging gekom. En u nooi ons uit vir hierdie selfde lewe, om ook onsself af te lê, om ook die pad van Jesus te stap. En saam met dit ontvang ons die heerlikheid. Saam met ons ontvang ons daai eenwording, uit ons nou vrye toegang deur Jesus
by Godse troon. Dankie dat ons vandag dit kan vier en dat ons dit vandag ook weet. Amen.